een foutje. Wat het nou hier gebeur? Wie is die kombuismuis? Ah, nee, ah. Ek wil hulle nou allemaal op een rij afneem. Welkom hier in my kombuis. Ons toer nog steeds om die wereld met checkers, want ons paspoorte en ons inentings en ons COVID-spuite werk nog nie heeltemal nie, maar ons hoop binnenkort gaan die grense oop en dan kan ons Amerika toe vlieg om saam met hulle te gaan celebrate dat hulle onafhanklik is, 4th of July. Hier kom ons. Nou bou ons maar een burger in Namibië, in my kombuis. Welkom by episode 8. Ek wil net vir julle wys hoe makkelijk is dit. So moet nie bang wees nie. Jy kan natuurlijk patties koop by checkers wat klaargemaak is, maar ek verkies om my eie te maak, want ek hou daarvan om 'n paar extras in te sit. En natuurlijk hou ons van sulke dik vleis patties. Jy moet nou natuurlijk nie na die vleis soek op jou burger nie, dan het niks met Namibië te doen. So ek hou van lean beef mince en wilds mince. Checkers hou beide aan en ek het hulle hier gemeng. Dan begin ek met 'n bietjie gekapte eie. Die eerste wat ons doen, voor ons hier begin, baie belangrik, was jou hande. Haal al jou ringe en jou juwele af, want ons werk met ons hande in die vleis. En voedselhygiëne is een van die belangrikste stappe altyd om te onthou. Natuurlijk ons twee handigste tools. Hierdie joppie kan jy nie met 'n vurk of met 'n lepel doen nie. Daar is net hierdie twee tools waarvoor dit werk. So, ek het lekker fijn gekapte eie. En as ons nou mince maak, is dit belangrik dat jy die eie lekker fijn chop. Dit moet eintlik nie groter wees as die stukkies vleis nie. Jy wil nie sulke vet stukke eie in jou burger sien nie. Ek sit natuurlik groen peper in. Dit geef my 'n heerlike geur. En dan volgende sit ek so 'n bietjie geraspte wortel in. Dit gee geur en dit gee natuurlik ekstra voeding ook. Dan kry my kinders om skelm en 'n bietjie groente ook in. Ek sit so 'n bietjie oudspui om die vleis 'n bietjie los te maak. Lekker gekapte pietersielie. Hierdie is Savannah spice wat mens kan koop. Ek sit so 'n bietjie daarvan by. 'N klein bietjie naaltjies, want daarmee kan jy dit baie maklik oordoen. Hierdie is koriander. Klein bietjie neutmuskaat. Dis natuurlik ook giftig as jy heeltemal te veel daarvan ingee. En kry maar dit gee 'n baie interessante smaak. 'N bietjie komyn. Sout. Ek sit nou so 'n bietjie van alles by en dan gaan ek dit nou proe en dan pas ons dit weer aan. Maar dan is my hande vuil en dan vat ek alles vuil. So ek begin sommer so deur alles saam te sit. Bietjie peper. Oestersaus. Ons gaan nou weer proe. Asyn. En ons gebruik hierdie brown grape vinegar. Hy is nie heeltemal so baie suur nie. So hy gee amper 'n effense soetgeurtjie. En dan sit ek rou eier in om die vleis te bind. Ek gaan nou sommer begin met so 3 eiers en dan kyk ons hoe vorder ons as ons die besigheid gemeng het. Dis hy gat ons. Nou moet die voordeurklokkie net nie lui nie en jy mag nie jou selfoon antwoord nie, jy mag nou niks anders vat nie. Jy werk nou eers bietjie met jou vleis. As een mens nou met varkmins werk, sal ek nie sommer aan die rou mins proe nie. Maar hierdie proe ek so, gaan nou net 'n bietjie proe of al genoeg van alles in is. Ek kan sommer sien ek het nog eier nodig en nog 'n bietjie van die oats.
so ek sit sommer, ek sien ek kort nog so'n bietjie mins, en weet julle wat, ek het myself oorskat, my bak raak my bietjie eng, ek voel 'n bietjie ingedruk hier, so ek gaan dit dan net in 'n groter bak sit, dat ek bietjie kan werk, ek wil eindelijk tot amper by my elmboe in die vleis wees, daar sy, ons wil nie vandag sukkel nie, ek gaan nog 'n bietjie wortel by sit, en dan gaan ons dan net 'n bietjie proe, en begin werk aan die smaak. Die ouds maak het so bietjie los, so dat dit nie so baie vas is nie, dat jy daarom, weet dat daar bietjie spasie in jou vleisburger is, en dan die eier bind weer alles, dat dit nie net uit mekaar uitval as jy dit gaar maak nie. Ek het nou hier so 3 pakkies in, en hulle het allemaal so net oor die 300 gram, so hierdie is so amper 1.5 kilogram maalvleis. Ek vat een middag af, en dan vat ek sommer 5 kilogram maalvleis. Ek gaan koop het, en dan maak ek een groot skottel vol, en ek hou aan proe, en ek maak een bietjie gaar, en ek maak het heerlik, en dan maak ek sommer 50 patties, en ek vries hulle. Mooi tussen, met laagies plastiek tussen, en ek sit hulle op een skinkbord, oornag in my vrieskas, dat hulle hard word, en dan pak ek hulle in pakkie, sê maar 8 op een slag. Want dan as ek by die, weet as ek nou dink, wat eet ons vanavond, dan pluk ek net een pakkie van my klaargemaakte patties uit, en dan gaan het lekker vinnig. Ek, hier begin ek nou proe, ek wil net bykie proe die sout. Kort nog so bykie sout. Verseker. Hy proe al een bykie, maar nog nie genoeg he. Sit nog een bykie van Tannie Ina se sout by. Sommer een bykie gewone sout. Ek kan nog so'n bykie van die Savannah spice in sit. Hy laat ook sommer een bykie koriander in wat lekker is. En een bykie soestersaus. So hierdie is so... Ek weet nie, hierdie recept is hier een neerskryfse recept nie. Hierdie is een proe recept. Dis proe en bijvoeg, en proe en bijvoeg. Hier moet een man met jou tong werk, en jy moet nie bang wees vir proe nie. Jy weet die van don't trust a skinny cook. Hier aan die kant sit ek so lang my pan aan, want nou gaan ek een klein stukkie wadda maak. Die maalvleis proe betuig hier anders as het gaar is. So wat ek doen, voor ek een groot gros maak, nee, maak ek so'n klein stikkie maalvleis ook gaar en proe dit, so dat ek net seker is dat al die geur en smaak middels reg is. Jy wil nie een groot gros vleis verkeerd maak en dan as jy dit nou eet as het gaar is, dan denk jy, oeh, ek moes dit gedoen het of ek moes dat gedoen het nie, want dan is het te laat vir trane. Maar nou kan ons nog werk aan hierdie mengsel. So ek maak so, nou vat ons een bolletjie. Net so'n klein stukje, gaan hom net bykie daar in die warm pan gaar maak. So ek is nou nog bezig om hier bykie aan my brouselkie te werk. Dit is nou rarig soos double toil and trouble, want ek proe en ek gooi by, en ek proe en ek gooi by. En ek kyk ook na die consistentie, so ek het nog een bykie ouds by gesit, laat hy bykie losse raak, en dan het ek nog een eier by gesit, laat hy lekker klauw, en so dat het daar aan my patty gaan bly as jy hom in die pan sit. Hierdie kant is ek bezig om my pan warm te maak. Ek proe die vleis so tussen en terwyl het rauw is. En dan pas ek die sout en die peper aan. Maar, mens moet een klein stukkie warm maak. Want as het warm is, smaak het anders as wat het koud is. En daarvoor het ek my pan hier aan, en hy is bezig om vuur warm te raak. Ek sit so'n druppelkie olie in. Dat ons net so'n klein stukkie warm maak en net proe of die sout en die peper en alles genoeg is. Want jy wil nou nie een baie groot bak mens aanmaak wat daar nie reg is nie. Sien jylle net so'n klein din stukkie, dat hy gauw gaar word en dat ons net kan proe dit as het gaar is. Dat is hy. So kom ons stukkie aan. Hierdie is nou net ons testertjie. Lekker brein gebrand, want ek het hom nou nie aan mekaar omgedraai nie. Baie belangrik. As jy nou bijvoorbeeld wil deelneem aan Checkers' boerewors competitie, dan
maak ek ook so. Ek maak ook my boerewors en dan braai ek eers 'n bietjie en dan proe ek om voor ek het in die derm sit, want dan weet jy al of het gaan lekker wees. En op hierdie stap, laat proe jy allemaal. Elke ou wat voorbij stap, moet een stukkie proe. Want smaak verskil. En jy wil een mens al hee wat allemaal sy palet laat dans. So ek gaan nou net hierdie goud proe en kyk of daar genoeg sout en peper in is. Ek dink hy is nou perfect. Proe die eie, ek proe alles. Hy vorm daarom een patty, dit lyk of het mekaar uitval, so die eier lyk genoeg. Ok, so as ek nou my hamburger fabriek begin, dan werk ek met een skaalkie, want ek wil graag hê al my patties moet ewe groot wees. So ek werk so op min of meer 180 gram. Hierdie ook is so klein bietjie te groot, daar is sy, dan vat ek my bolletjie, en ek sit hom hier in, en ek druk hom op 'n bordjie. So, en daar is my patty. Het ek nou so 'n plaaikie naby, wat met plastiek, kleefplastiek oorgetrek is. Ek weeg my patty, en dan kom hy in my pres. Nou is dit regtig 'n fabriek. Sien julle? Daar is sy. As ek nou 'n skaapbout gaar maak, of 'n skaaprib, dan hou ek 'n bietjie van die vet onder in die pan. Nou sit ek so bietjie van hierdie skaapvet in hierdie pan, want dit gee soveel ekstra geur, dit is heerlik. En natuurlik ken julle my teen die tyd, dan moet 'n bietjie botter op my wees. En ons het ons nou al 'n bietjie olie in die pan. So hierdie gaan nou genoeg wees. Ek wil net hê hulle moet lekker warm raak, en dan sit ons patties in. En ons begin werk aan ons hamburgers vir aandete. Dat hy net nog so bietjie warm raak, want as hy nie warm genoeg is nie, dan seel hy nie onmiddellik nie, en dan kook die vleis se sappe uit. So ek wil eerder hê dat hy vier warm is, as ek my patty insit. Ons kan hom so toets met 'n stukkie. Hy begin al sizzle. Ons kan dalk al werk met hierdie pan. Hier is oupa se vet patty. En ons moet nie te veel op een slag insit nie, want dan koel die pan te veel af. Ek het al selfs hoender patties gemaak. Ek het al hoender fillets gemaal. En dan sit ek so bietjie bacon by, dat hulle net so bietjie vet in het. En dan het ek hoender patties gemaak. Vir hoender burgers. Dit is bietjie meer geurig as net 'n hoender vlei in 'n broodjie. Dit is nie so groot gemors nie. Dit is baie maklik om te doen. So, vat 'n middag af, en maak patties, jylle kan selfs een gesinsfabriek begin, en geef vir elkeen in die gesin een werkie. Ek sit so'n stikkie kombuispapier onder in die pan, so dat as al begin sapies uitloop, laat het nie lee en waterig raak onder die pan nie. Ek het nou so'n bietjie gelos, onthou jylle dat hulle begin bruin word en karamelliseer en seal, voor ek hulle omdraai. As sy. En as daar nou squeamish ou by jou kuier, wat van verskriklike gaar vleis hou, dan kan jy hierdie patty nou op hierdie punt, as hy al twee kante geseel is, dan kan ek hom op 'n plaaitjie bietjie in 'n warm oond sit. Dan word hy baie gaar. En baie droog en baie onsmaaklik. So ek hoop julle hou daarvan. Ek hoop julle hou daarvan soos ek daarvan hou. Intussen wil ek net julle wys, gaan elke ou nou vandag sy eie burger maak. So ons het hier so broodjies, wat sommer klaar gesmeer is. En kyk hoe lekker is dit by Checkers. Jy kan breinbrode kry, jy kan witbrode kry, of jy kan brode met sade op kry. Alles vir hamburgers. Lekker gesnyde eie, gesnyde tomatie, laarslaai vir die wat daarvan hou. Checkers is natuurlik die kaas konings in ons dorp. Jy staan voor die rak en jou mond water. Jy kan nie besluit wat om te kies nie. So ek het vandag 'n bietjie wit cheddar en 'n gouda vir die wat daarvan hou. Want allemaal hou nie van 'n sterk gouda nie. So as het lekker gerasperde kaas. Hier gaan ek nou net vir julle wys hoe maak ons 'n saus. Dat ek net bietjie my hamburgers hier aandag gee. Sien jy so vir my
is hy nou amper reg nie, nog so bietjie aan die kant. Hier val een stukje af. Ek kan sien, hulle kom al klaar reg. Ons wil hulle nie te gaar heen nie. En dan raak hulle droog. Nog so klein bietjie. Ek gaan hierdie nou braai. Ek het speciaal hierdie lekker pot gherkins van Checkers toegelos wat ek julle wys. Want ek het laas week hier mense gehad wat saam met my kon kook het en hulle het so gesukkel om 'n pot oop te kry. So kyk nou hier so, ou chef's trick. Ek hoop hy werk nou as ek nou op kamera is. Jy weet dan werk hy partykeer glad nie. So ek steek 'n mes, 'n tafelmes, nie 'n mes punt, skerp punt wat kan afbreek nie. Druk my mesie in. En ek draai hom net so bietjie. Hulle gesien, daar skiet die deksel. Nou het hy lig gekry, jy kan weer die pot gebruik, jou deksel is heel en hy is oop. Voila, so die ou chef's trick. Ek persoonlik is mal oor 'n gherkin, almal hou nie daarvan nie. Ek dink natuurlik jy kan glad nie 'n hamburger eet sonder 'n gherkin nie. Ek wil sommer my broodjie vol gherkin pak. En vir die oukie wat net 'n paar skyfies soek, kan ons 'n paar kortetjies ook sny. Dan sê so hier's alles nou reg en elkeen in my gesin gaan nou sy eie burger kom bou. Ek gaan nou op hulle begin skree. Ek gaan gou-gou nog insit. Nou sit hom lekker warm. Vrieskas toe. Ek gaan miskien net nog 'n laagie plastiek oorsit, dan sit ek hulle op die plaaitjie in die vrieskas plat, dat hulle lekker hard vries en dan kom hulle in 'n sakkie. So dan het julle burgers van môre ook. Nou werk ons aan 'n sousie. Ons begin met Checkers se lekker mayonnaise, want dit is soos 'n Amerikaanse burger is. Jy kan natuurlik, ek het gesien daar's potjies wat sê burger sauce, of jy kan in jou eie een werk. Jy kan natuurlik jou eie mayonnaise ook maak en ek sit so 'n bietjie tomatiesous by of wat noem jy sit? Ketchup. Ons is mos in Amerika vandag. 'n Klein bietjie mustard. Ons soek so tangy mayonnaise wat lekker is op 'n broodjie. Jy moet ook so klein bietjie sout en peper in kom proek. Ek so 'n titseltjie. As hy nie suur genoeg is nie, dan sit ek sommer so 'n bietjie van hierdie juice van die gherkins by, want dit het ons klaar lekker bietjie kruie op by. Ek hou nogal daarvan om dit te doen. As hulle sal lekker geseel aan die een kant. Kyk, Checkers se vleis is net van die beste in die land. Julle weet ons laas het ons daai heerlike steak gemaak van Portugal, maar en hulle vis en hulle kaas. Wat praat ek net van vleis? Jy kry net alles by Checkers. Hulle vleis is regtig fantastiese kwaliteit. Wag, ek gaan net my brandsous soek. Verskoon my gou. Okay, so hier is 'n klein bietjie chili sousie by. Ek hou daarvan as hy so klein byt in het. Jy hoef dit glad nie te doen as dit vir jou lekker is nie. En dan proek so tussenin 'n bietjie. En ek kort nog so 'n bietjie hiervan. Assai. So onthou dit as jy weer 'n verjaarsdagpartytjie hou. As hulle hier so 16, 17 is, dan is hierdie 'n lekker aktiwiteit. Dan het hulle sommer iets om te doen terwyl hulle nie met mekaar praat nie. Hierdie lyk op my reg. Ek hou daarvan as hy so bietjie nog beweeg in die middel. As ek so bietjie aan hulle druk, jy kan sien hierdie is lekker styfel. Hierdie nog so klein bietjie. As hulle nie gaar genoeg is nie, op 'n pannetjie in die oond.
En nou gaan ons om lekker eet. Kijk net hier, so is dit nie sexy nie. Oeh, oh, hier is een foutie. Wat het nou hier gebeur? Wie is die kombuismuis? Anea! Ek wil hulle nou allemaal op een rij afneem. Maar ek denk hulle was net te lekker. Hulle kon seker maar nie die reek weerstaan nie. En soos ons alweer om die wereld met checkers, sonder een paspoort of een visa. Baie geluk, 4th of July for America. En ek hoop julle burgers is so lekker soos ons sin. Nou moet julle weggaan, laat ons kan eet. Bye!